Namibië is relatief jonk. Ja. Maar ons sit met 'n ongelooflike jong generasie wat soveel potensiaal het. En nie net die potensiaal, maar wat ook die kwalifikasies het, maar nie noodwendig die praktiese manier hoe om dinge te doen nie. Ja. So ek verstaan absoluut hoekom jy sê dat vroumense moet meer wat is die woord wat jy gesê het, Selfvertroue. Selfvertroue het en jy bou dit ongelukkig op. Ja. Dis een van Namibië se kultuur waar die vroumense dalk net 'n klein bietjie, daar's genoeg selfvertroue, maar sommige kere het jy net daai hupstoot nodig om jou te laat oortuig. Ja. Jy kan groter en meer kry op die einde van die dag. En nee, jy weet, ons wil mense net bewus maak en met die bewuswording op die einde van die dag is daar beter geleenthede, beide vir mans en beide vir vrouens. Ja. En of ons nou begin op die zebra-stelsel en of ons net later gaan kyk bloot eenvoudig op kwalifikasies, vrouens moet nog steeds in ag geneem word en ons wil nie hê daar moet 'n muur tussen die moontlikhede wees op die einde van die dag nie. Ek stem.